Über die Beginn von dem Programm lesen uns Gedeelte aus dem Alten Testament. Vanmiddag Ezekiel Hoofdstuk 13. Die Opskrif ist: Die Profete is soos jakkalse tussen die pynhope. Ezekiel 13. Die Woord van die Here het na my toe gekom. Mens, tree jy as profeet op teen die mense wat hulle as profete van Israel voordoen? Sê vir die mense wat as profete optree uit hulle eie verbeelding. Hoor die woord van die Here. So sê die Here my God. Elende wag vir die verwaande profete wat geen gesigte gesien het nie en hulle deur hulle eie gedagtes laat lei. Jou profete is soos jakkalse tussen die pynhope Israel. Hulle het nie gegaan na waar die muur omgeval het en weer 'n muur om Israel gebou sodat hy staande kan bly in die oorlog wanneer die oordeelsdag van die Here kom nie. Hulle het gesigte gesien wat nie daar was nie, en hulle waarsêre is leuns. Hulle sê, die Here sê, al het hy hulle nie gestuur nie, en dan verwag hulle dat hy moet laat uitkom wat hulle sê. Hulle sien gesigte wat nie daar was nie, en hulle verkondig leuns as waarsêre, en hulle sê, die Here sê, maar ek het dit nie gesê nie. Daarom, so sê die Here my God, omdat hulle wat hulle sê vals is, en omdat wat hulle as gesigte sien leuns is, is ek hulle teenstander, sê die Here my God. Ek tree op teen die profete wat gesigte sien wat nie daar was nie, en wat leuns uitgee vir waarsêry. Hulle sal nie plekke in die vertroulike bijeenkoms van my volk nie, nie opgeskryf word in die boek van Israel nie, en nie op grondgebied van Israel kom nie. Dan sal hulle besef dat ek die Here God is. Hulle het my volk verlei. Hulle het gesê, dit sal goed gaan, toe dit nie sal goed gaan nie. En toe die volk een muur bou, het daardie profete dit netjies afgewit. Sê vir die wat die muur afgewit het, wat gaan val. Daar kom stortreens, ek laat haalstene val, stormwinde sal losbreek. Die muur gaan val en die mense sal vir julle vra, wat is die witsel waarmee julle dit afgewit het? Daarom so sê die Here my God, laat ek stormwinde losbreek in my gramskap, laat ek stortreens in my toren, haalstene in my gramskap kom om alles te vernietig. Ek breek die muur af wat julle so netjies afgewit het, ek maak hom gelyk met die grond. Sy fundamente sal sigbaar word. Hy sal val en julle sal in sy pyn aan julle einde kom. Dan sal julle besef dat ek die Here is. Ek sal my gramskap laat uitwoed teen die muur en teen die wat hom afgewit het. Ek sal vir julle sê, daar is nie meer 'n muur nie. En die wat hom afgewit het, die profete van Israel, is nie meer daar nie. Dit is hulle wat vir Israel, vir Jerusalem, as profete opgetree het. Vir die stad gesigte gesien het, oor hoe goed dit sou gaan, terwyl dit nie sou goed gaan nie. Dit is wat die Here, my God, gesê het. Mens, praat met vroue van jou volk, die wat as profete optree uit hulle eie verbeelding. Wees jy 'n profeet teen hulle. Jy moet sê, so sê die Here, my God, elende wag vir die wat toorbande om hulle gewrigte vaswerk en sluiers van allerlei lengtes aansit, om mense in hulle mag te kry. Kan julle my volk in julle mag kry en julle eie lewens behou? Julle het my naam ontwy onder my volk vir 'n paar handevol gars en 'n paar stukkies brood. Julle het mense doodgemaak wat nie moes gesterf het nie. Julle het mense in die lewe laat bly wat nie moes bly lewe het nie. Julle het dit gedoen deur my volk te belieg. Hulle wat so graag leuns hoor. Daarom so sê die Here my God, pluk ek die toorbande van julle arms af, die bande waarmee julle mense soos voeltjies in julle mag gekry het. Ek laat die mense vry vir wie julle so in julle mag gekry het. Ek ruk julle sluiers af en red my volk uit julle mag. Hulle sal nie meer 'n magtelose prooi in julle hande wees nie. Dan sal julle besef dat ek die Here is. Julle het met leuns mense wat my wil wou doen, laat moed verloor. Ek het hulle nie smart aangedoen nie,
Julle het goddelose mense aangemoedig om hulle nie van hulle verkeerde lewe te bekeer en so hulle lewens te behou nie. Daarom sal julle nie meer gesigte sien wat nie daar is nie en julle sal nie met waarsêry aangaan nie. Ek sal my volk red uit julle mag, dan sal julle besef dat ek die Here is. Dit was dan Esegiël hoofstuk 13 vanaf vers 1 tot by die einde van die hoofstuk. 'N gedeelte wat vir ons waarsku teen gehoorsaamheid aan vreemde profete of profete met verkeerde agtergrond, insigte, eie wete, wat hulle aan ons wil verkoop en bekend maak. Want soos deur die eeue heen, was daar altyd mense wat vals opgetree het, teen die Here se wil. Maar die Here waarsku ons ook teen allerlei tekens. Hy sê van toorbande om hulle gewrigte en sluiers van allerlei lengtes, en dit terwille van 'n bietjie voordeel, materiële voordeel. Mense wat hulle self in diens van die bose of van die verkeerde stel, teen die wil van die Here, teen die volk van die Here, teen die Here self. En daarom stuur die Here dan hier vir Esegiël as profeet, om duidelik, sonder twyfel, sy wil te gaan bekend maak aan al die mense van sy volk. En so ook vir ons, om ons te waarsku, want ons is vandag die volk wat gewaarsku moet word om nie na valse profete, mense met eie gesigte, eie wetens, te luister nie. Kom ons keer terug, as ons afgedwaal het, kom ons bly hechter vastgebind aan die woord en wil van die Here, elke dag, elke oomblik van die dag. Dit was Esegiël hoofstuk 13 in die 83 vertaling van die Bybel.